Springbok Radio biedt aan. As die hadie daar oor huis vlieg en sy angs roep oor die vallei skuur, sê hulle dat iemand gaan sterf. Er is dan wanneer die wolf uit sy skuilplek kruip, as antwoord op jou. Ons bied u een vervolg op Leon van Hierop se verhaal oor Hotel Nyala in die Hazy View Vallei. Wolwe dans in die skemer. Met bloed skoon gewas. Dit was die eerste woorde wat in my gedagtes opgekom het, toe ek verby Hotel Nyala in Hazy View ry. Dit was skemer en baie warm. Dit was vandag precies 20 jaar na daardie ontzettende dag, toe Maggie Joubert in hegtenis geneem is vir die moord op 6 mense. Ek het waterval toe gery. Die waterval waar alles destijds begin het. En toe ek by die poel laar afstel, was alles roerloos stil. Op jou. Ons bied u een vervolg op Leon van Hierop se verhaal oor Hotel Nyala in die Hazy View Vallei. Wolwe dans in die skemer. Kan jy nog steeds niks onthou nie? Jy het iemand in die hospitaal kom besoek. Kan jy onthou wie dit was? Jy kan nie onthou wat jou naam is nie, waar jy vandaan kom nie, wat jy destijds hier kom maak het nie. Hoekom sal ek jok? Ons sê nie jok nie. Ons soek net leidraad. Iets wat jy kan onthou. Enig iets. Pijn in my kop, achter my oë, is al wat ek doen. Daar was jy gestrand iemand in jou kamer nie. As jy so sê. Jy het in November op die advertensie reageer. Jy was Hazy View toe. Jy het met die NRS gepraat. Jy het die pos gekry. Hoekom sou ek Hazy View toe ry, vir onderhoud te gaan? Kom sy die tak in Johannesburg gegaan het. Dis wat ons van jou wil weet. Ek het die pos gekry, ek gaan. Daar was berigte in die koerant. Niemand het na vore gekom om jou te identificeer. Ek ken niemand my seker nie. Onthou jy... Onthou jy absoluut niks voor die geval het? Absoluut niks, sergeant.
Hotel Nyala. Juffrou, is iets verkeerd? Nee, nee, ek is jammer. Baie dankie, as u vir my kan sê hoeveel ek skuldig. Nee, u skuld my niks. Ek was by die Dinopad plaas toe. Ons bly sommer hier naby, in Kippersol. Dit was lekker om nie alleen te ry nie. Baie dankie. Is glo baie bevoetigd. Wie? Die Adèle Hubert, bestuurder van die hotel. Skremmer as jy moeilikheid het. Lang trek ver hier na Easy View. Baie dankie. Tot ziens, meneer. Tot ziens. Gaste word nie in die huis toegelaat nie. Ek is nie 'n gas nie. Ek is Sonja Daniel, die nuwe ontvangsdame. O ja. Maar ons het jou nie nou al verwag nie. Ek het 'n dag vroeër gekom. Jy kon ons miskien laat weet het. Toe, kan ons praat asseblief? Sit. Hoekom het Magdalene nie kom sê nie? Ekskuus. Magdalene, my suster by ontvangs. Hoekom het sy nie kom sê iets hier nie? Was niemand by ontvangst nie. Juffrou Magdalene Hubert, juffrou Magdalene Hubert, kom spreek my in my studeerkamer onmiddellik. Jy weet wat die pos behels. Jy weet hoe die skofte werk. Ons het laas met die onderhoud daaroor gepraat. Jy het geen vorige ondervinding nie. Nee. Is dit al bagasie wat jy het? Ja. Ek verwag dat my ontvangsdames te alle tye behoorlik aangetrek sal wees. Ek sal so gauw as moontlik vir my nuwe klere en naalspruit gaan koop. Jy word vir 'n proeftydperk van 2 maande aangestel. En as jy dit nie kan volhou nie of ek sien dit gaan nie goed nie, dan praat ons weer. Enig vra. Kan ek my aansoekvorm sien asseblief? Ek kan maar onder by ontvangs vir Magdalene wag. Is jy vir appelasie? Jammer, ek het nie geweet hier is iemand nie. Ek is Sonja Daniel, die nuwe ontvangsdame. Maar moes jy dan eers môre gekom het en ek moes jou dan op die stasie gaan haal het? Ek het 'n dag vroeër gekom. Iemand het my by die stasie opgehaal. As ek nie geweet het dan kon ek. Ek is Maggie. Maggie Hubert. Hallo. Hallo. Hoorie, verskoon my, ek moet nou gaan. Ek sal later met jou gesels, hoor.
was jy nie by ontvangs nie? Daar was probleme in kamer 13, ek moes gaan kyk. Dan sorg jy dat daar iemand anders daar sit, jy loop nie sommer nie. Moes ek nie vir die mense sê om self hulle probleme op te los? Magdalene, moenie met my argumenteer nie, moenie probeer dink nie, want jy kan nie. Maak soos ek sê en daar is geen probleme nie. Nog iets? Ja. Hierdie nuwe ontvangs dametjie. Destijds met daar onderhoud, sy baie goeie indruk gemaak. Miskienlik lyk die skepselkie of sy van die maan afkom. So, vat haar kamer toe en dat sy môre saam met jou by ontvangs sit. En leer haar. Ek maak so. Leer haar ordentlik, anders moet ek het doen. As jy haar leer, pak sy goed nog voor sy begin het. Geklaard voor die lang pad, hè? Ja. Ik zeg gauw voor juffrouw Joubert gaan roep, ze is zeker nog bezig daarbo. Is oké, ik ken hier opties, of? Fellas, jullie willen een teken, dan geef jullie sleutels. Jammer, ik is laat. Hallo. En ik weet ons te nemen ontvangst dan. Wel, als je geld goed genoeg is, doe ik enig iets. As jy nie omgeen die meneer later gaan, sal ons nou die dames hulle kamer sê. Ja, dit is een baie lekker wees. Kamer 1, mevrou Breed en Miller. Dis ek. As een van die fonds sal inteken, asblief. Kamer 2, mevrouw Siebert. Daar is sy. Aand eet is om 7 uur, die restaurant is af met die gang en dan draai eet. Wat moet ons aantrek? Jy kan kom net as jy wil, so lank jy net nie jeans en teempies. Jeans? Maggie. Maar soggens kan jy enig iets dra. Ja, ek is nou die ander die restaurant uitgegooi, omdat ek nie een das aangehaad het nie. So het jy vir julle misschien vir my een das om te leen? Jy is sê. Niemand het die uitgegooi na meneer later gaan, ons het die net gevra om nie in die kortbroek te kom eet. Ah, maar sy het baie kwaad gelijk. Jy het ook verwacht, ek moet vriendelijk lyk nie. Hallo. Tja. Hi, kan ik jou helpen? Nee, wat, maar dat is iets waar. Nee, ik zal nog bij hier aan de ijsspieren moet werken als je hier die tas wil dragen. Rijn nou later gaan. Hallo. Sonja, Daniel. Wel, ik zie toergids, wie is jy? Ik ga bij ontvangst werk. Maar dat is een skivie job, man. Voor wat wil je dit doen? Ik moet leven, ik moet eten, ik moet aantrekken. Ja, maar dat is andere manieren. Ik moet eerst beginnen. Het is een skivie job, man. Hulle vat jou voor een ride daar, Joubert. Watch hulle. En je moet niet een van hulle vertrouwen, oké? Waar is jou kamer? Ik weet niet. Waarom ga je dan? Ik weet het wegkom vanuit een kikkelende toeristen al. Je moet niet weten hoe hulle te handelen, man. Zo het je door je eienares ontmoet? Zo pas, haar boe naar studeerkamer. Nee, dat is niet eienares, nie. Dat is die bestuurder, Adele. Ja, ik het gewonder hoe kom jou ooghare so geskroei het. Moet jy nie by jou toeriste wees nie? Ach, ou met die gap vang so nou en dan. Wie is die eienares? Diana Joubert, man, is sien haar omtrent nooit nie. Ons dink Adele sleed jou vrou in die kamer toe. Hoekom? Ken jy nie die plek se geskiedenis nie? Nee. Maar as lang story, ek nie nou tyd nie. Ek maal jou vanavond al 6, dan gaan wees ek jou iets. Oké? Ek sal sien. Hé, jy moet seker eers gaan eten waar jou kamer is. Ek wacht nie dat hy chaos by ontvangs klaar kry. Ja, dan sien ek jou later. Squeeze. Mama? Ek wil jy en ma met saam gaan water vang toe nie. Adele het al gesê. Ek gee nie om wat Adele gesê het nie, maar bly hier. Maar die nieuwe ontvangstdame gezien. Ja, ik het al gezien. Zij lijkt naar oulike meisiekie. Bietjie verbouwereerd wat ze hier gezien heeft, maar... Gaan jij samen waterval doen? Nee, en ma gaan ook hier samen. Oh, zij gaan samen. Ik wil een gedenksteen daar laten opruggen. Dat is de enigste manier ons al dan pa kan brengen.
Sy gaan nie, Adèle. Ons sy gaan saam. Is tog moeder wat oorspronklik gevra het dat sy moet gaan. Kom sou sy so iets doen. Kyk hoe lyk sy. Maak hom binne nooit uit die huis uit nie. Nou moet sy skielik 'n gedenksteen met die waterval laat oprig. Ek sê gaan. Eendag sal jy nog te ver gaan, Adèle. Ons ry oor 'n kwartier, moeder. Hy is hier jou lijkshuis? Ah, nee, meneer, hy is nie. Skivies, is jy right? Ry jy altyd so? Net so haastig is. Kom, as jy baie tyd nie. Sorry, ek het nog nooit gery nie. Wat bedoel jy? Is jy myne nie? Man, ek ry altyd so. Ek gee nie om hoe jy altyd ry nie. Dis nie nodig om soos 'n besetene te kere te gaan. Sonja. Skiewies. Ek is jammer, okay? Ek is regtig jammer, ek sal nie weer. Ga jy nou die hele tyd so wees? Jy het my hier na toe gebring om vir my iets te vertel. Ja, maar ek kan jy iets vertel as jy so is. Goed man, ek is nie meer kwaad vir jou nie. My kop is bietjie los geskud, maar dis maar al. Kom ons verkeer dit. Wat het hier gebeur? Is hier waar Jan Joubert selfmoord gepleeg het. Adèle en Maggie se pa. Vandag, presies 2 maande gelede. In skema. Hoe dit gebeur? Kom, gaan wys jou. Jan Joubert het gereeld hier kom swem. Enige tyd van die dag of nag. Iemand het hom eendag gevra hoekom hy kom afduik. Toe sê hy dis Diana se skuld. Maar hy probeer hom van haar af weg. En toe? Dis 'n gevaarlike plek. Hy het al baie mense hier afgeteik wat nooit uitgekom. En het was asof Jan Joubert die plek uitgedaag het. Hy het gereeld hier kom afteik. Ja, van die hoogste plek af. En elke keer het hy uitgekom. Tot 2 maande gelede.
Hy en Diana het risie gemaakt. Hy het op sy paard geklim en hiernatoe gery en weer afgebyk. Maar hierdie keer het hy nie uitgekom. En waar het hulle toe sy lijk gekry? Hulle het nooit sy lijk gekry, skies. Dankie vir die lekker middag, Reino. Nee, is alright. Maar net nie alleen in die waterval toe gaan nie, okay? Hoekom nie? Tjops! George, is Reino en die nieuwe ontvangsmeisie al terug? Nog nie. Nou, as julle sien, dan kom roep jy my dadelijk. Hulle die hotelse bakkie gevat sonder my te vra. Ek sal sien. Maar sy vraag waar ek is, sent van jy weet nie. Sy is so dommie, man. Nou, as jy slim genoeg is, kan jy enig iets recht kry. Jy is nice, ho. Skibies. Ek weet nie, die ander is allemaal so bevoeterd of grens of soiets. Maar jy is nie so nie. Plek het een manier om my mens te verander, jong. Ja, maar jy moet net sterk genoeg wees. Ek gaan vanavond een bykie hier rondkyk, as allemaal slaap. Anna. Ek sal weet as ek het gekry het. Sien jou. Excuse. Jy moet self oppas hoor. Excuse. Ah! Ek is jammer, ek wou jy nie laat skrik het nie. Mevrou Joubert, ek is die nieuwe ontvangsdame, Sonja Daniel. Wat maak jy hier? Ek het my aangestel hier. Ek het aansoek gedoen vir 'n werk hier en... Ek gaan terug na jou kamer toe. Mevrou, daar is 'n foto van my toe ek jonger was by die trappe. Weet u wie ek is?
ken jy my? Weet niks van jou af nie. Gaan net terug na jou kamer toe. Ek wil net weet wie die mense op die foto is. Miskien kan hulle my help. Ek moet weet wie ek is. Liefdes, wil gaan net terug na jou kamer toe. Julle weet wie ek is. Julle probeer het van my wegsteek. Ek het nog nooit in my lewe gesien nie. Hou net op. Ek ken jou nie. Waar was moeder? Het ons nie al dik van sy oor gepraat nie. Ek het net 'n bietjie warm gekry. Ek kon nie slaap nie. Maar die sielkundige het gesê moeder moet rus. Ons moet liewer maak soos hy sê. Ek sal moeder in die bed sit. Ek bekeer niks. Ek was net 'n bietjie warm. Pa het ook altyd gekla oor die rondlooprei s'nachts. As hy vir die eerste keer gesê het moeder moet behandeling kry. Onthou jy? Pa is dood. Maar hy is nog steeds in die hotel, moeder. Elke dag, elke nacht. Hy sien alles wat ons doen. Hy hoor alles wat ons sê. Alles. Jou pa is dood. Hy het nooit sy lijk gekry nie, moeder. Aan die boorpunt van die waterval gestaan. Ek het homself gesien. Ek heb het geskree, hy moet nie spring nie. Ek wou nie luister nie. Hy wou nooit vir my luister nie. Hy het al gestaan en gespring en hy is dood. Ja, die bear is dood. Is tyd om te gaan slaap. Laat my alsjeblieft. Is tyd om te gaan slaap, moeder. Skip die lemoensap en polish hierdie, meneer. Waarvan praat jy? Ek het gister aan die hotel se Land Rover geleen. Ek het die Ester gaan kyk. Ek bly nie ver van jou, of jy net oor die Bolton, sê Maria se stofpaadjie links. Kom, ek gaan wys jou hoe kom die son op, okay? Ek het nie gesê jy kan nie inkom nie. Jy mors net tyd, maar net as die son aan ander kant die oggend ster. Dan was al hierdie effort verniet. Ek kan nie vanuit jy sommer in my kamer inkom en vir my kom sê wat ek moet doen. Nou, okay. Kom maar, cheers, lekker slaap. Oggend is lank. Drink jy nie champagne nie? Wat sy Ester praat jy van? Daar is net een ding lekkerder as champagne. En dit is... Arpadje! Ja, nie! Arpadje! Skiefs. Lyk my, as jy nie jou hart onder energie
Een rakmiskam kan uitspoek, hy haal jy dit op die dinge. Ach, as jy weer tyd om te mors nie. Stand te veel sit en wacht dinge na jou toe kom, het party mense lang al dood is, al nog asem. Weet, een mens moet leef voor jy dood gaan, man. Ha? Zo. So kan jy dood uitnooi om jou te kom haal nie, man. Skiefs. Die son kom op. Hoe kom ek jy my hier te gebring? Om die sonsopkomst te celebrate. Ek sê dom hier, nou wat gaan aan? Niks. Wil er altijd iets aangaan of? Wil er altijd een rede wees? Huh? En En alle andere meisjes vallen loekie voor. Wat de andere meisjes? Die andere meisjes moet wie je die goeders doen. Skiefs, ek like jou, okay, maar nie my vrou, hoekom nie? Ek lief jy het een boek met reels nie. As ek in die oogend opstaan en een vibe strijk me, dan doen ek dit. Of die ander persoon wil of nie? Wat my keer, Skiefs? Daar het gestrande voete van my in die hotel gehang. Ek was hier toe ek jonger was. Skielik is die voete weg. Ek het iets met hierdie hotel te doen. Wat? Op die son wat opkom, wat het ook al mag beteken. Wat my keer, Skiefs? Waarom praat jy? Hulle het my in die hospitaal by die trappe gekry. Al wat in my handsak was, was een paar persoonlijke goedjies en een advertentie vir pos hierheen, waarvoor ek aansoek gedoen het. Onder die naam Sonja Daniel. Reino, ek weet nie wie ek is of waar ek vandaan kom nie. Dis waar op ons drink. Jy sê party mense het nooit geleef nie. Party mense het ook so geleef dat het liever wil vergeet. Cheers! Wanneer gaan jy dokter Magdalene? Die poskantoor het gebel, die dokumente het gekom. Sal jy dit gaan haal? Dankie. Geleer om te klop nie. Die deur was oop, toe stap ek my in. Ek is jammer. As 'n paar dingetjies wou rek en jy moet gesels. Sit. Dit is 'n baie goeie indruk wat die gaste van jou omskryf vanoggend. Word voor die hotel afgelei op 'n motorfiets. Waar was jy gestrand? Ek was in my kamer. En hoe verklaar jy die spektakel van vanoggend? Rein het my vroeg vanoggend kom oplaai. Ons het 'n entjie gaan ry, dis maar al. Vanwaar die skielike vriendskap? Hy het my net kom oplaai.
Als dit ooit weer gebeurt, dan vat je goedjes in je trap. Verstaan je van mij? Hoe rijden mij volgend die afgeleid? Oor die beeld wat het skep. Ik laat niet zulke dingen in mij tel toe nie. Als je van tevoren op elke man verliefd geraakt wat je ziet, moet je daarvan vergeten hier zou je gedrag. Het zal alweer dan niet kan gaan. En je loopt nooit weer in mijn studeerkamer in zonder om te kloppen. Nee. Armand. Hallo Maggie. Wanneer het jij teruggekomen? Vandaag. En waar blij je? De telkie Janneke. Adel is bij de hotel als je aan wil zien. Ik ben niet naar haar toe teruggekomen. Maar hoe heet je dan? Een mens kan net voor zo lang zwerven, Maggie. Dan moet je open om weg te hardlopen. Waar is Klein Jan zijn graf? Bij die begraafplaats die andere kant. Daar kan je zo niet meer zien. Zie nodig niet. Zie me niet waar jij blij. Ik wil die mensen zien niet. Machtig, verstaan je dit niet? Ik zie hem. Ik heb dus besluit om meer gedenksteen op te richten, maar die wildtuin te koop als ze wilde blij kan pa. Ik en Bert mal aan het klaar voor ogen een contract getekend. Dank je dat je ons in kennis stelt. Magdalene zou je daarvan gehoord, ik heb glad niet gezegd, nee. Ma is die eienares van die hotel, Adele. Het jullie nooit daarover gepraat, nee? Ma is niet gezond, nee. Buitendien, ik wou haar niet onnodig ontstel, nee. Ik koop die wildtuin met die geld wat pa aan mij nagelaten het. En die geld wat ik bij elkaar gemaakt heb, ik wil jullie toestemming vragen. Nog gewens van pa. Die wildtuin. Ja. 100 meter hoor, Lady Wolfkamp, mijn spoogkamp. Recht op een koppie. Het is alles uit natuurlijke rotsgebouw. Grasdak, hout, ongelooflijke uitzicht. En kijk niet een beetje, Magdalene, ik het niet gezegd mag gaan, nie? Ik heb niet jouw toestemming nodig, nie. Het is niet zo'n pa jou geleerd, nie. Pa is dood, Adele. Ik noemde die Jan Joubert wildtuin. Het was altijd de droom van pa om die wildtuin te koop. Hij had altijd gezegd, wat een mooie eenheid zal het maken. Die wildtuin in die hotel. Best in die laafveld. Wat er andere dromen van pa gaan jy nog laat waar word, Adele? Hy het pa andere dromen gehad? Julle was die twee wat altijd samen was, hoe zal ik weten? Die eer het geslaan. Ek is jammer, oom. Ek dacht, is sy wat hier voor my staan, daar die geitjie oog kogelman. Waar is die vrou? En haar studeerkamer, oom. Ah, is een paar dinge wat ek vir haar wil loop sê. Sal sy moos vir my een brief skryf of my sê, sy hoor my padcafese muziek tot binnen in haar studeerkamer. Ek laat my gin van een blazende basilisk wijfie voor sê, nie? Wat sy lawaai is dit, hierdie? Ah, slaat my laaste eer vir een tweede maal. Kijk, Toy. Jij mag mijn pa's broer wees, maar jij is niet welkom in hierdie hotel nie. Wat wil jij? Ja, Ella, ik wil maar net zeggen. Adele, mijn naam is Adele. Ja, Ella. Ach, ik bedoel Adele. Nee, ik krijg toen ons een brief zien, nou, Ella. Die brief zei je om een zieke staart. Nou, of je draait het zachter of ik bel die politie, dat is het einde van die zaak. En als je weer zo in mijn hotel komt raas, dan verbied ik je op mijn grond.
Sies, hy my nou. Ah, ah, omtooi. Kom, ons gaan drink liever 'n bietjie tee in die kabuis. Was vanoggend by Klein Jan se graffie. Vir die eerste keer. Dag, Adel. Wat maak jy? Twee van Bert se ouens is grens toe. Ek help hom uit vir 3 maande. Klein Jan se dood was ons albei se skuld, Adel. Hoekom het jy dan weggehardloop? Omdat ek nêrens anders kon heen gaan nie. Waar aan toe die storm losgebars het, is Klein Jan vermoor. Die moordenaar was saam met ons in die huis en jy het niks gedoen. Jy ook nie, Adel. Luister vir my, Armand, ek het hier die wildtuin gekoop en ek glo nie dat jy hulp nodig nie. Jy sit jou voete nie by die hotel nie en jy los my uit. Wie sê ek wil vir jou werk? Ek hoop jy kom reg, sonder wildbewaarders. Ek sal reg kom, Armand. Deur na agter toe, Jonsen, jy weet waar dit is. Is die basilisk hier of skelsie alweer in die kombuis? Middag, meneer Joubert. Meneer, wie is meneer? Ek is gebore de Toei Joubert en almal hier rond sê vir my Toei. En is hier nog in jou 20s, oom Toei. Sonja Daniel, aangename kennis. Aangename kennis, maar ek voel sê hier is mos 'n vreemde gesig hier agter die toonbank. Maar wat het nou eindelijk in jou kop verkeerd gegaan, juffer? Hoe bedoel oma nou? Dat jy nou kon een plek kom werk soos hierdie. Mens moet leef, oom. Maar een mens wat daarom nie voor jou tyd jou dood soek nie. Toei! Jou! Het ek nie vir jou gesê, ek wil jou nie meer op my grond sien nie. Jy sê genooi vir eet in die dag as jou bakkie. Dankie vir die room, my schoeie dag. Mens is slang wat op pak. En jy, vir jou wil ek in my kantoor sien. Net iets gesoek om te lees. Ja, moeder hoef nie om verskoning te vra nie, is ons moeder se huis. Moeder se hotel ook. Ek dink nie ek sal kom eet vanavond nie, Adel. Moeder weet wat dokter sê. Dis oor dat moeder nie gereeld eet nie, dat moeder so duiselig raak. Nee, ek dink ons moet mama probeer om vanavond daar te wees. Ek sal probeer, Adel. Hoi, meneer Joy. Ja, dankie. Ek stap sommer 'n bietjie rond. Kom, ek leer jou. Dit is baie maklik. Ek sê lus hierdan. Kom, ek skie nou! Ek
Kijk, die vat in die bal so na. Dit is nie reg. Maar dis goeie oefening. Asseblief man. Ek kom nou net van Adela. Sy sê sy kan nou met jou flankeer gaan na moeilikheid wees. Is dit wat sy flankeer noem? Seker. Wel, dan moet ons maar seker vir haar wys dat is dit om regtig te flankeer. Ek gaan 'n bietjie later swem met. Ek sien jou môre hoor. Iemand jou wou vermoor. Iemand het haar ingestamp. Sy kan self praat, dankie. Ek wag. Een paar weke gelede het ek in Johannesburg in een hospitaal wakker geword. Ek het nie geweet wie ek is of waar ek vandaan kom nie. Hulle het my aan die voet van die stel trappe gekry. Ek was bewusteloos. In my handsak was een advertensie. Ek het aansoek gedoen vir 'n pos hierheen. Onder die naam Sonja Daniel. Op een of ander manier moet ek aan hierdie hotel verbind wees en ek wil weet hoe. Maar ek ken jou glad nie. Ek het jou gesien die dag met die onderhoud met die saal. Maar daar was 'n foto van my by die trappe. Was daar? Iemand het dit weggeneem. Dit was 'n foto van my toe ek 'n kind was. En jy seker dit was jy? Dit was ek. Moenie op my skreeu nie. Ek skree nie op jou nie. Iemand het my in die water ingestamp en jy... Adel, iemand het haar probeer vermoor. Ach, kom nou. As iemand aan die swembad gestamp het, beteken nie hy wou vermoor nie. Sy kan ons uitswem. Ek kan nie swem nie. En iemand het dit geweet. Ek sal sorg dat niemand jou seer maak nie.
heilige paparelle koers. Hier staat iemand in die middel van die pad nie. Wat soek om in die middel van die pad? Wat soek om in die middel van die pad? Oom soek hulp in die middel van die pad. Nou, kom kyk oor die waar omry nie. Sal die mannetjie my nou onder katkassasie neem? Ek is hier om jou vraag te beantwoord nie. En moet ook hier sommer daar sit en mooi lyk nie. Help vir my. Nou goed oom, ek haal die bakkie die sloot uit en ek maak die engine reg en ek sit 'n ander wiel aan en ons gooi weer petrol in as oom wil en bestuur ek hom sommer voor my huis toe, oké? Okay? Ja. Oom, kom ek geef oom 'n lift. Ons skryf vir Alfred om die ding te kom haal. Wat se lift? Op my eister, oom. Op my eister, oom. Hier jou, wat sê ek nou op jou wat? Kom oom, spring op, ons is binne 'n minuut daar. Nee, ek stap liever. Toe Hubert se lewe veel te lief. Maar dis meer as 'n kilometer. Meer as 'n kilometer, oom. Ja. As oom wil stap. Cheers. Nee, wacht, André, ik bedoel Petrus, wat is jouw naam nou weer? Reinhard, wacht nou net, luister nou eerst. Ik heb het niet zo mooi gehoord, nie. Jy rij stadig, hoor. Jy rij zo stadig dat als ik wil afklim, kan ik afklim. Ik zal stadig rijden, oom, kom op. Kom eruit! Oom is nooit eruit, nie. Vertrouw jou niet verder, wat mijn neus lang is, nie. Dis hier baie ver, nie. Hier, wat sê nou jou elektris? Wil jy gaan ons, hou vas, oom! Laat ik het afklim, ik het gesê, je moet staan dat hij wil niet dat ik van mij hoort. Zo, die Wolthuin is nou jou, ne? Ja, ons als ik er zo een week of twee gereed wees om gasten uit te nemen, zo. Is het niet een beetje ver uit, nie? Ach, mevrouw, afstand is niet een kwestie bij ons, nie. Gaste sal natuurlijk baie streng gekeer word. Ja, mens kan nie te versigtig wees nie. Soos jy daar sê. Pas ons nou! By die hotel, oom. By die hotel, oom? Veilig in een stuk en reg vir enigiets. Luister hieraan, Nolles. Ek het vir jou gesê... Reino, oom, my naam is Reino. Ek het, jy weet ek is 'n ou mens en jy weet ek het 'n swak hart. Maar nee, jy maak net soos jy wil. Ek het hoeveel keer gesê, ry stadig. Jy gryp my skielik en jy gooi my agter op hierdie ding. Luister om ek kan verduidelik. Oom is haastig gewees het. Oom was haastig. Oom was haastig. Maar oom was daarom nie te haastig om in hier namaals te kom nie. Wat gaan hier aan? Hallo Adele. Hallo Adele. Genade. Kom op toe. Wat was dit? Ah, sommige mense van Hazyview wat ietsie kom aflaai. Ja, juffrou Hubert, jy moet maar baie versigtig wees met die mense wat jy in jou hotel toelaat. Mm. Yes, you say. Tot ziens. Ja, baie dankie vir die blomme. Kom kuier gerus weer. Lieve Arista, ek verlang te veel. Ek sien jou die naweek by Bertha se Lucie se huis. Ons het baie om te bespreek. Ek skryf
skat, die tijd is nou weg om Diana te dwingen om mij echtscheiding te geven. Ik ga haar vandaag nog confronteren. Zoals je weet, gaan ze nog wel een geruime tijd naar een zielkundige, goede vriend van mij. Hij heeft gezorgd dat zij bij die dag zeker wordt. Zij is nu al zo afgetakeld dat zij zelf begint geloven, zij is waanzinnig. Ons is binnenkort van haar ontslaan, mijn liefste. Dan is die hotel onze. Al mijn liefde. Jy, monster! Dit gaat dink jy aan my breek. Maar ek lewe. Ek beloof jou. Ek gaan gezond word. Jy het verloor. Hoor jy my? Jy het verloor! Maar ek nie bedoel om mate dat skrik nie. Wat se briewe was dit? Briewe? Weet maar wie Sonja Daniel is. Wat? Sonja Daniel, sy sê hier was 'n foto van haar. Ken haar nie. Jy het pa nooit lief gehad nie. Ek het. Jy sal nooit hierdie hotel kon bestuur nie en hy het dit geweet. As die hotel syne was, sou het aan my nagelaat het. Ek het hom lief gehad, Adèle. Die vraag is of hy jou lief gehad het. Wait. Het hy so gesê? Hoekom haat jy my so? Ek haat jou nie, Maggie. Ek dink nie ek en jy kan die hotel saam bestuur nie. Wil jy ek moet weggaan? Dis vir jou om te besluit. Hotel Njala behoort na ma se dood aan jou en aan my Adèle. En as jy dink jy gaan my wegjag, maak jy 'n baie groot fout. Miskien moet jy 'n bietjie gaan rus, Maggie. Gaan na jou kamer toe. Ek maak hier niks. Dis maar net dat ek wil. Gaan na jou kamer toe. Eendag gaan ek en jy hierdie hotel saam bestuur, Adèle. Ek het gesê jy moet na jou kamer toe gaan, Magdalene. Nee, mevrouw, nee. Hier werken ons net met sterfgevallen en geboortes. Dat is recht. Is dat allemaal goed? Tot ziens. Waar is Adèle? Ik weet niet. Wat gaan aan? Laat maak je klaar. Nee, thuis. Zo'n halfje. Ja, dan gooi ik ons zo'n forelletje daar op je vier bij Pendula. Zie je les? Ik haat graten. Het is graatloze forelle. Hij ziet uw specials. Kijk. Swem. Gaan braai jou eie forelle, man. Kom nou, Skiwies, maar moet nie so moeilik wees nie.
Reino, ek hou nie van forelle nie en ek hou nie van jou nie en ek het baie werk om te doen. Reino! Braaivleis is by Pendula. Reino! Kry dit Pendula. Reino! Reino! Dis volgende week se besprekingslys, ek is nog nie klaar daarmee nie. Ek sien jou oor 'n halfuur by Pendula. Wat gaan nie aan? Hy het net kom uit van te laat môre se toer vertrek. Is 'n verskoning Reino? Waaroor Adel? Oor jou gedrag van vanoggend. Nou, ek dink dit was nogal snaaks geweest, dink jy nie so nie? Dis die eerste keer dat ek van jou gaste sien lag het. Ek sien jou oor 'n halfuur by die bike. Cheers. Laat gaan, kom terug. Nee, as jy is so bevoeterd dus. Doet jy nie werk nie? Dit is nou Pendula. Die plekkie waar ek sommer kom bly is. Ek moeg word vir Adele, vir sy lewe my tone so 'n bietjie begin vasneem. Ja, kom ek gaan wys jou. Kom. Lyk my sleg hier buite. Jy okay? Easy. Jy hou van reels, né, Sonja? Mens kan nie daar sonder leef nie, man. Ja, en daai reels maak jy bekleinheid swaarder. Wat se beklei? Altyd in die lewe. Die mense rondom jou. In plaas daarvan dat mens elke dag vat soos hy kom beklei teen hom, maak jy sommer net reels vir jouself. Ek dink is stupid. Nou dat jy so baie praat, hoe kom jy hierdie ding tussen ons begin? Bel hom. Want ek dink ons baie dieselfde is. Weet jy wie ek is? Skivies. As ek geweet het, sê ek jou dan kan gehelp het. Oh. Sal ek jou gaan wees? As jy vir my 'n forel gee. Sonder grate. Trust my, kom. Jy mag nie hier so jaag nie, Adel. Dis my wildtuin. Ek sal doen wat ek wil. Dis nog nie jou wildtuin nie. O, Armand, sodra daai wildbewaarders van die grens afkom, is jou diens beëindig. Miskien beëindig ek dit nog vroeër, Adel. Hey Gert, gaan kyk julle na die draad in die boonste kamp. Die olifant het daar deurgebreek. Goed. Ry jy vir my, Armand? Nee, ek sê jou maar net. Jy kan hierdie plek alleen bestuur nie. En Bert gaan beslis nie aanbied. En jy dink jy kan my miskien help? Of wie anders? Armand, jy kan nie eers jou eie kind oppas nie. Hoe kan jy my help? Ai, ai, ai. Kijk eens. Dit is my kombuis. Jou kombuis? Ja. Kombuis. Ik denk dat ik het steen nodig. Sure. Al ooit van water gehoord? Ja, ik heb van school geleerd. En van opwasmiddel? Ik heb er op je TV gezien. Nou, tap water en dan krijg je opwasmiddel, want ik ga wassen. Excuse, ik... ik kan niet zo mooi onthou waar ik goed beren, man. Dus... Luister, al was ons met klippen en zand, maar schoonmaak gaan ons schoonmaak. Zo. Ik denk, ik ga
ons moet klein hoe voor Rennetjie. Nee, dat sien ek jou nooit weer nie. Ek is nou terug, Jenny, en trust my. As jy nie binnen 5 minuten terug is, nie is al moeilikheid. Nee, is als recht, Skiefs. Goeiemorgen, meneer Lategaan. Is jy olie vertrouw so'n bykie later weer? Ek dink nie, daar sal later wees nie, meneer Lategaan. Vertaal dat ek ook so'n bykie kan bykom. Meneer Swart van Mimosa Toure het my gestuur. Nou ja, sê vir my ek stuur groete en sê vir my ken hom as die baas, nie meneer Swart nie. Juffrou Hubert het hom gebel. Sy sê jy ontstig haar hotel. Jy is onbeskof en jy doe nie jy werk. En nou wil meneer Swart jy sien. Ek dra maar net meneer Swartse boodskap oor. Hy het een paar keer gebel, maar daar was niemand gewees nie. Juffrou Adèle Hubert. Dis al wat ek te sê het. Kom hier so. Kom. Sny jy lyn. Meneer, laat gaan, ek doe... Wat? Hey, alleen, knapie! Kom, kom, kom! Ek doe net wat, meneer Swart! Kom, wat? Meneer, laat gaan! Ja! Meneer, laat gaan! As jy vir haar man sien, kom roep my onmiddellik, ek het om my grond verbied. Ja. Reg? Is wel. Reg. Nou, wie is die ontvangst? Charlene, ek denk jy daar sal probleme wees. En waar is moeder? Sy voel nie baie lekker nie. Adèle, sy is bezig om van pa se goed ontslaan te raak. Maar hoe kan sy? Haar roep haar sê, ek verwacht dat sy hier moet wees. Sy is baie ontsteld, dat ek gedink, dat sy my so nie saak maak as sy in haar kamer eet nie. En jy denk nie wat jy kan nie, ga roep haar. Hoe moet jy dit gedoen? Net gasten word jy toegelaat en gasten wat behoorlijk aangetast. Ek het amper my werk verloor, Adèle. Draai jou asseblief. Ek wil weet hoekom jy dit gedoen het. Laat aankla omdat jy jou zwak gedra en omdat my ontvangst dame meer by jou is as my ontvangst. Elke keer as ek en sy iwers heen gegaan het, dan was sy van dienst af. Ek het haar nooit weggevat as sy gewerk het nie. Ontvangst dame moet altyd op my pos wees. Goeienag. Luister na my, Adèle. Ek sê vir jou laat uitgooi, Renel. Of jy stap nou saam met my so dat ons kan praat, of ek vertel vir al jou hoi-polooi gasten wat jy gedoen het. Los my arm. Nie voor jy van meneer Swart gebel het en vir hom gesê het, dat jy fout gemaakt het nie. Dat is een ding wat jy nog moet leer, Reino. En dit is dat ek nooit iets doen, tensy ek doodseker is. Ek is reg. As een mens te seker van jouself word, dan val jy die hartstaat deel. Hoe moet jy dit gedoen? Net gasten word jy toegelaat en gasten wat behoorlijk aangetast. Ek het amper my werk verloor, Adèle. Draai jou asseblief. Ek wil weet hoekom jy dit gedoen het. Laat aankla omdat jy jou zwak gedra en omdat my ontvangst dame meer by jou is as my ontvangst. Elke keer as ek en sy iwers heen gegaan het, dan was sy van dienst af. Ek het haar nooit weggevat as sy gewerk het nie. Ontvangst dame moet altyd op my pos wees. Goeienag. Luister na my, Adèle. Ek sê vir jou laat uitgooi, Renel. Of jy stap nou saam met my so dat ons kan praat, of ek vertel vir al jou hoi-polooi gasten wat jy gedoen het. Los my arm. Voor jy van meneer Swart gebel het en vir hom gesê het, dat jy fout gemaakt het nie. Dat is een ding wat jy nog moet leer, Reino. En dit is dat ek nooit iets doen, tensy ek doodseker is. Ek is reg. As een mens te seker van jouself word, dan val jy die hartstaat deel. Hallo. Hallo meneer Swart. Dis weer Adèle Hubert van Hotel Niala. Nee, ek is bevrees nie. Reino laat gaan was net weer heen. Hy het my voor al my gasten beledig. Ja, baie agressief. Dis seker oor dat ek hom by u geaanklaat. Reg, ek sal bly wees meneer Swart, volgende keer bel ek die polisie. Ja, reg. Dankie meneer Swart, tot ziens. Thank you.
Sonja Daniel, is jy? Waar is Reina? Hotel nie jou laat. Ach, om wat te maak? Vra om as hy terugkom, ek weet. Wat maak jy? Reina het my gebring om te kom kuier. O. Maar hy het blijkbaar 'n dubbele afspraak gemaak. Hy het vir my gesê hy is vanaand vry. Kan ek asseblief die borde wegpak? Waar is Reina? Ek het vir jou gesê hy is hotel, toe verder weet ek niks nie. Ah, ek het ver gery en ek gaan beslis nie weer terug nie. Wel, ek gaan terug. En as jy iets soek om te doen, is baie borde om weg te pak. En daai verpanne daar kan jy maar was, want ek is klaar. Is jy nodig om vir my kwaad te wees nie? Is jy ek wat gedouble date het nie? Jy al asblief. Sy het my omtrent by die hotel uitgegooi. Sy sê sy gaan ook nie vir meneer Swart sê het sy fout gemaak. Hallo Charlene, is Sonja hierso? Kan iemand my kom haal asblief? Ek is by Reina se huis. Wat gaan nou met jou aan? Is ergens op die kiepersoppad. Ja, dis al wat ek weet. Kan iemand my asblief kom haal? Sonja, wat gaan nou met jou aan? Ek dink jy sê het my verwag nie. Hallo Reina. Wat soek jy? Jy het gesê is vanavond by die huis. Wanneer het ek so gesê? Verlede saterdag. Geef my die foon asseblief. Skielies, luister hier so. Ek wil verduidelik. Het geef my die foon, Reina. Ek sê huis toe vat, skielies. Lyk jy baie lusie. Sal ek liever huis toe gaan? Ek vat net vir Sonja hotel toe, okay? Hulle stuur iemand om my te kom haal of ek sal loop, het maak die saak nie. Skielies, ek het gesê ek sê huis toe vat, asseblief. Ek weet nie meer of ek jy gaan wees as jy terugkom hee. Ek voel jy is welkom hee. Man, hier is genoeg moeilikheid wat dit is. Moenie nog verder gaan staan en moeilikheid maak nie. Ek is oor 'n kwartier terug. Kan nie wag. Kwaad vir my, Skiewies. Is dit nodig om so te wees? Wat het ek verkeerd gedoen? Is dit 'n vriendin? Ek kan ons nou nie help as sy so toe gekom het nie. Sonja, kan ek asseblief net 'n oomblik met jou praat? Gaan terug na toe, Reina. Skiewies, lui. Loop nou. Thank you.
kom, ek vat jou kamer toe. Toe maar. Maggie, jy is iemand achter my. Jy moet in die bos. Jy moet van my verboor. Jy verbeel jou, Sonja, hier is niemand nie. Ek verbeel my nie, daar was iemand. Kom, ek gaan vir Elfert vir jou iets kamer toe te stuur, jy lekker kan slaap. Toe, kom nou. Sonja, kom. Asseblief. Is jy verlief op haar? Ek sê honger nie. Wel, ek is. Ek kom nie uit om vir jou te kom kuier, nadat jy my verlede week uitgenooi het. En wat gebeur? Een van jou bewonderaars ry met die varkelkop en ek staan al. Brunel, asseblief, ek wil nie beklei nie. Wie is hierdie meisiekie? Dis ontvangs daar in die hotel, ja. Ek kan vir haar paar dinge van haar plek vertel. Ek het gesê, ek is nie honger nie. Wil jy liever ek moet loop? Is all right. Ek vergewe jou, okay? So dik mond lyk, is buitendien alles verby. Solank ek net weet dat sy vir jou niks beteken, nie, maak het ons nie meer saak. Sy beteken ons niks vir jou nie, Reina. Beteken sy vir jou iets? Sonja is... Sy sit 'n vriendin, sy is niks meer nie. Dan sou niks tussen julle nie. Nee, daar is niks tussen ons. Al voel jy dan nog iets van my? Goed, ek verstaan. Ek hoop jy slaap lekker. Ja. Wat gaan aan met jou? Niks nie. Het lyk jy so nie. Reina, die Sonja. Ek het al tevore gesien. Ba. Die ontvangsdame by Hotel Nelle was. Wat het sy daar gemaak? Ek kan nie meer so mooi onthou nie. Ek weet net, ek het haar al tevore gesien. Sy het so verskriklik bang gelyk. So kom ek al onthou. Sy het hotel toe gekom. Dink sy daar aangeboek. Is ook seker. Is dit al wat jy weet? Is dit so belangrik? Het is. Wat kan jy nog onthou? Dis al. Kan jy asseblief van hom vergeet? Dis belangrik dat ek weet. Wat onthou jy nog? Ek sê mos, dis al. Moenie so issue daarvan maak nie. Miskien is dit beter dat ek liever loop. Het lyk in elk geval of dit maar 'n boring aand gaan wees. As ek heel aan vir jou wil sit en kyk, dan bestel ek 'n foto. Cheers. En as jy my weer oornooi, kyk tog eers in jou boekie of jy die aand vry het. Is hier mense? Ek vraag vir mense in die huis is. Petrus? Ach, ek bedoel, Josje, wat is jou naam nou weer? Arnoldus? Verwas het jy nie jou deur nie. Hai jy, Skerminkel? Leef jy nog? Moses? Arn? Is jy dood of nie? Dood! Wat gaan aan? Wat gaan aan? Half nege, ek moes die toergroep al 18 gekry. Maar dis hoekom ek hier is. Wat bedoel oom? Wat bedoel oom? Oom bedoel dat Maggie en Sonja al heel oggend hier na toe bel en niemand antwoord daai foon nie.
Mijn wekker het gaan staan, hoe kom je met die vroer geroep niet? Ons het jou probeer op Skermikkel, maar niemand antwoord hy van nie. Albertus, ek bedoel, Reino, Reino, Reino! Meneer Swart, dan laat ik het aan u hoor. Dit is die eerste keer in Mimosa Tourisse geschiedenis dat zoiets gebeur. Eerst ontstig jy bijna al die gasten bij die hotel. Dan rand jy vrou Joubert omtrent aan. En dan daag jy nie op vir jou toer nie. Wie leid die toer nou? Magdalene. Ons het jy gebel, maar dat was die antwoord nie. Ek is jammer, ek het verslaap, daar is geen ander verskoning nie. Glo jy my nou, meneer Swart? Namens Mimosa Tour my verskoning, juffrou Joubert. Dit sal nie weer gebeur nie. Ek sal sorg dat het nie weer gebeur nie. Waar is hulle nou? As jy jou toerprogram geken het nie laten gaan, sou jy geweet het waar hulle is. Dis in Graskop en Pelgrimsrus. Maar ek sal hulle probeer inhaal as hulle ek die toer verder lei. Dit sal nie nodig wees nie. Dis my toer, ek sal hulle verder lei. Jy is geskors, meneer laten gaan. Tot verdere kennisgeving. Ons sal later weer gesels oor jou toekomst by Mimosa Toure. Ek sal sorg dat jy nie weer ontstel nie, juffrou Joubert. Baie dankie, meneer Swart. Goeiedag. Goeiedag. Is jy nou tevrede? Moenie maak of het my skuld is nie. Geniet jy, Adel, om mense te vertrap. Jy is die een wat verslaap het, Reina. Mens wen nie altyd nie, Adel. Ek weet nie. Ek wil net vir my in, asseblief. Ek is jammer, ek het nie net met jou gepraat nie, maar daar was so'n bietjie probleme gewees, soos jy seker gesien het. Die huisadres ook. Ek gee nie om of jy my praat of nie, maar ek gaan vir jou sê wat ek wil sê, Sonja. En ek is jammer oor gestrand, dit is 'n misverstand. Maar ek wil jou graag weer sien. Wel, ek dink bydien ek het my werk verloor, so een vir die huis van my ontsla. Lyk my jou daarvan nou op jou huis te wees, hè? Misschien hoort jy toch na alles by die mense. Ja, raak. Morgen. Mevrou Joubert, ek het gesê, ek is jammer. Nee, nee. As jy nou ook in my... Ek het gehoor wat gebeur het, ek is jammer. Wat hulle soos al pa, sy maak wat sy wil en niemand keer aan nie. Ek gee ook nie om nie. Nee, ek is nog die eienaar is hier. As ek vir Swart bel en ek praat met hom dan, dan is dinge dalk 'n bietjie makkeliker vir jou. Vergeet het, mevrou Joubert. Dit sal toch help nie. Nee. Ek het al vir te lang dinge net laat gebeur. Ek gaan hom bel. Teken sommer daar, asseblief. Ontbyt is 7 uur morgenoggend. Geniet die verblyf. Baie dankie. Kan ek met Sonja praat, asseblief? Dis sy wat praat. Wie dink jy bedrieg jy? Wat? Ag, moenie maak of jy my nie ken nie. Ons het gisterand ontmoet in Reino se huis. Hoe bedoel jy ek bedrieg iemand? Ek sê gisterand vir Reino. Ek ken jou van die wis af. Ek kon net nie dink waar hy. En toe het ook inloop vanaand toe onthou ek. Jy moenie dink jy het met 'n klomp gekke te doen nie. Kan ek met jou praat asseblief? Ek het niks om vir jou te sê nie. Ek wil net dat jy moet weet. Ek sê gek. Waar het jy my tevore gesien? Moenie maak of jy nie weet nie. Verduivels klink twee gesig. Ronel, asseblief, dis belangrik. Ek moet met jou praat. Ek ly aan geheueverlies en iemand probeer my vermoor. Waar het jy my gesien? Sonja, die mense in kamer 16 soek jou. Shalien, net 'n oomblik asseblief. Kan ek jou ontmoet asseblief? Vanaand hier by die hotel. Agter by die bruggie. Jy is seker simpel in jou kop. Wat sê ek agter jou aanloop? Glo jy my dan nie? As jy wil speletjie speel, doen dit met iemand anders, nie met my nie. Sonja, is dit
iets verkeerd? Nee. Nee, er is niks verkeerd, nie, Charlene. Almal ewe goed nie. Wag nou, Maggie. Wat het gebeur? My maat het meneer Swart gebel en gesê is ontevrede oor jou skorsing. Toe sê hy sê jou 'n laaste kans gee. En as ek het nie vir jou kom sê het nie, dan was daar môre weer 'n toer, sonder 'n toergids. En ek gaan nie weer vir jou instaan nie. Toe, jy kan nou maar weer gaan swem. Luister, het jy miskien vir jou berg gesien? Sy is by die swembad. Thanks. Vreino, waar bly Ronel? Hoe wil jy weet? Waar bly sy? Maria Straat, Nelspruit. Bougain wil jou woonstel in nummer 16. Dankie. Ok, excuse. Nou, is jy hier? Nou?
Thank you.